Goeiemôre, dit is Vrydag die 11de April. Vanoggend Psalm 91 vers 15. Hier sê die Here: Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. Gister het ons in vers 14 gehoor dat die Here sê, ja, die een wat hom liefhet, sal hy red. Die een wat hom ken, sal hy beskerm. En dan gaan die Here verder. Hy sê, 'n verhouding met hom gaan nie net oor weet wie God is en hom lief hê nie. Dit gaan uiteindelik ook oor met hom praat, om by hom te wees. Ja, wanneer jy hom roep, sal hy jou gebede verhoor. En dan bevestig God dat hy altyd by ons is, selfs in ons nood, en dat hy daar ons sal red. As ek in 'n verhouding leef met iemand, as ek sê dat ek iemand liefhet, dan praat ek met hulle, dan is ek by hulle. Dan doen ons moeite om tyd saam te spandeer, nie selfs met ons en God. God is daai pa wat wag dat ons terugkom, wag dat ons na hom toe kom. Ja, deur sy gees is hy altyd by ons. Is hy altyd gereed in afwagting dat ons ook vir hom 'n geleentheid sal gee om in verhouding met ons te lewe. Maak jou lewe 'n gebedslewe. 'n lewe saam met God, 'n lewe waar jy tyd maak om in 'n verhouding met God te leef. Dan sal jy sy vaderhart beleef, sy sterk arms wat jou kan red. Sal jy besef dat hy jou hoor, dat hy jou verhoor, dat hy vir jou in jou nood bystaan. Hemelse Vader, dankie dat ons kan terugkyk op 'n week, op 'n jaar, op 'n lewe en weet dat U daar is. Here, soms gebeur goed wat seer maak en chaos veroorsaak en ons weet dat ons U altyd nodig het. Maak ons bewus van U teenwoordigheid en U sorg, U trou. Here, gee ons oop oë en oop harte, ore om U te hoor. Dankie dat ons in 'n verhouding met U mag leef, dat U daarna soek. Wek in ons deur die Gees daardie behoefte om daagliks ook naby aan U te wees. Gebruik ons as gemeente, Here, waar die kerk ook Paasfees nader, mag ons net die tyd opnuut in besonder besef hoe lief U ons werklik het. Mag ons lewens dankbare getuienis wees van U grootheid en goedheid. In Jesus se naam. Amen.